So ek gaan begin. Hier is ek met my lieflike Annie. Hoe lank is jy nou by my? Seker amper 2 jaar. Ja, Van ek dink is 2022 af. 2 jaar. En hierdie is hoe lank se regrowth? Dis nou 'n maand. Okay, so is about 'n 4 volle weke. 4 weke. Hulle het lekker uitgegroei. Yes, so ons gaan hulle nou afvyl en dan gaan ons nou 'n nuwe design doen. En jy sê wat wil jy doen? Dit gaan swart en goud wees. Swart en goud. Boring. Boring nails. Boring nails. Nou, hoe kan ek ons... Okay, moenie worry nie. Hierdie deel gaan ek die sound uit edit. So as wat ook al ons gesels sal nie in daai wees nie. Okay. Kan ons asseblief Korter. korter asseblief? Okay. Probeer nou maar, want genade. Dink net dit sal nogals cool wees as my social media's O ja. opkom. Ek het even die polygraaf tel ook nie meer regtig in die hof nie, want hulle het Nee, agtergekom dit is nie 100% foolproof. Akkuraat en goed. Nee, die oomblik wat iemand vir jou sê hulle gaan 'n polygraaf op jou doen, gaan jy dadelik begin stres. Yes. So natuurlik gaan jy dan ons nou jou heart rate gaan nou freaking sky high wees en dan gaan hulle nou dink 3. Van hulle dink mos nou, "Jessie, R600. Ek sal ook eerder sê nee, ek wil as 'n kontrakteur werk." Ja, want R600 is 'n week se Dis freaking- groceries. Dit is baie. O, nie eers meer nie. Nee. Maar jy kan freaking brood en melk en dalk 'n pakkie of twee vleis koop. So freaking armpit Is jy reg? lyk soos bush babies. Het jy al gewax? Nee, dit gaan my eerste keer. Okay, so terwyl Ons vat wat ons gewoonlik doen is net die foil, goue foil. Daai is foils. En dan die normale hele vinger, hoe gaan jy maak? Ek het goue gel. Ag, sien, ek het nie eers geweet jy het goue gel. Ja, ek het goue Want toe gel. dink ek nou, okay, as jy nie dalk goue gel het nie, dan kan ons altyd die glittergoedjies. Nee, ek het. Ek sal net kyk om te match die goue gel wat ek het versus die foil wat ek het. Laat dit net maar. Perfek. Ja, Aiden het al my leeg balletjies teruggegooi Hoe en korrek. ek het nie agtergekom nie. So toe ek so 2 weke terug 'n Gumball kliënt gehad het, ek sê mos altyd vir hulle meng hom eers en dan druk jy die Dan knoppie. druk jy die knoppie. En sy meng hom toe en alles en toe trek sy balletjie en toe sy leeg. En toe kyk ek in die laai, toe sê ek soos al my balletjies is daar. Oh no. Ja. So ek het nog hare in 'n mou op. So hy dra permanente hoed, so. Maar die een oggend kom hy ek sien hier agter in die cap steek op. Ek vra wat die fuck het jy met jou hare gedoen? Dadelik. Ja, so hy was 'n ander keer. Ek is nou op daai stadium wat ek, want ek is mos nou besig om weer blond te gaan vir die troue. Yes. En is ek soos, Ja, ek het want ons het dit sommer so met die hand opgesit elke slag. Ja. Ons het nie eers freaking daai kappietjie goedjies gebruik nie. Daai jeggings. Daai jeggings by Pep, want hulle is goedkoop En hulle en is hulle is so gemaklik. Ja. Ek moet eintlik weer bietjie by Pep koop, want ek koop altyd by Jet en hierdie was by Jet gekoop. So ek moet eintlik weer bietjie by, want ek hou van hulle die klere wat hulle het, soos die blou is soos blou in your face blue. Maar Pep se nou ook. Ja, Hulle het nee, 'n dit is ligte- Pep se waarvan ek O praat. ja, Dis hulle is in your face yes, colours. hulle het baie mooi. Maar ek het nou ook so 2 weke. Is Almal anders. se styl is anders en een wil dalk bietjie boobs wys waar die ander een nie wil boobs wys nie, of jy wil dalk skouers wys nie, ander een wil nie. Uittoets. So toe dink ek, ek moet my naels doen. Ek weet nie wanneer gaan ek my naels doen nie. Dit net so complete. Dit lyk net, dis dan. Daar kort niks anders nie, jy weet. Ja, ek like ook swart toenails, definitief. En eventually Fuck! Skrik ek nou. Sorry, ek is bang vir motte. En hulle kom altyd vir 'n mens se gesig. Hoekom weet ek nie. Sorry, ag, my kop is so fucking seer nie. Oh, Dit lyk pretty cool. Dis 'n baie in your face goud. Dis 'n donker goud. Dit lyk nice, ek like dit. Dit pas saam met swart. Ja, dis nie geel goud nie. Ja. Ek hou nie van geel goud nie. Geel goud is nie vir my mooi nie. Ja, dit hang ook af saam waar dit gaan en Sit hom in. Dis altyd, dit is baie vuil daai goud. Hy's soos 'n, ek weet nie. Maar ek stem eintlik saam met jou met dit. Is nie altyd mooi nie. En hierdie goud pas eintlik perfek by die foil. Ja. Sal hom nog 'n koud moet gee, want hy vryt baie af. Sit hom in. Gee daai. Hierdie het ons mos sit op kyk, ja. Ek het nou vir 'n oomblik gedink, hoekom kom die swart af in die goud en soos hoe kom dit daar binne in? Dit lyk, en dit lyk soos poeier as ek so in die bakkie in kyk. Dit is poeier. Daai swart kolletjie. Dit lyk soos poeier. Swart poeier. Het jy nie die wrap goed dit kan lekker. En dit was actually baie lekker. Ek moet dit eintlik probeer. Ek het sulke Libanese. Thank you kindly. You want me to post?